Cassie en Nigel hou nie baie van Natal nie. Ekskuus. Dan was jy nog nooit in die Desember vakansie by Margate nie. Almal is daar. Nigel is soos 'n spookdorp. Ek praat van Natal se rugbyspan. Die mense hier haat daai span. O ja, Nigel is baie anti-Natal. Kyk, hier's 'n vrou in die koerant wat klasse daaraan aanbied. Anti-Natal klasse. Nee, stupid. Dis antenatal klasse. Dis vir mense wat gaan babatjies kry. Nou wat het dit met rugby te doen? Het ek gesê dit het iets met rugby te doen? Nee, maar jy het gesê ek is stupid. Sorry man, ek het nie bedoel stupid stupid nie. Stupid peculiar. Stupid is stupid. Hoekom skree dit nie kliphard dat die hele dorp jou kan hoor nie? Worsie is stupid. Hoe gaan mens ooit vrede in hierdie land kry as jy dit nie eens kan regkry in 'n takeaway nie? So 12:30 stop hier twee toerbusse met omtrent 120 toeriste. Teen so 1,3 vetkoeke per persoon met so 'n paar vrate by, is dit 160 vetkoeke. So hy moet maar so 'n bietjie van sy by vergeet en begin bak laat die sop spat. Dis omkopery. Dis besigheid, 'n goeie sakeplan. Daai busse moet tog iewers stop vir middagete. Hoekom nie hier nie? Daai busse ry van Kempton Park af na Sun City toe. Nigel is nie op daai roete nie. Is nou. Dis oneerlik. Daai mense is toeriste. Hulle wil toer. Nou kry hulle so 'n kansie om ietsie van die Oosrand ook te sien. We taking them for a ride. Wie sê hulle eet vetkoeke? Teen die tyd dat hulle hier kom, sal hulle so honger wees, hulle sal enigiets eet. Kos word nie op busse toegelaat nie. Eers was dit moenie spuug nie, nou moenie eet nie. What next? Ja, toe maar. Bak jy maar net. Los die res vir my. Dis ook al waarvoor ek goed is. Stupid worsie moet net shut up en bak. Bobo het dit nie so bedoel nie. Moenie nou weer daarmee begin nie. Jy het werk om te doen. Snaaks hoe vroumense nooit bedoel wat hulle sê nie en ook nie bedoel wat hulle doen nie. Maak nie saak hoe seer dit 'n mens maak nie. Dit gaan nie eintlik oor Bobo wat jou stupid genoem het nie, né? My ma sê, elke keer wat sy my sien, het ek daai verdomde Walkman op my ore. Sy weet nie wat Auntie Poppy besiel het om dit vir my te gee nie. Ek leef in my eie wêreld van stupid musiek en dit maak my net al hoe meer stupid. Rubbish. Jy pla mos niemand as jy na jou musiek luister nie. Dit pla my ma. En net vanmiddag het sy vir die kerk se Kersfeesfonds geskenke geskenk. Dis nou vir die arm weeskindertjies. Toe skenk sy vir hulle my Walkman en my tapes. Wat? Ja, my Annelie van Rooyen, my Leon Schuster, Tolla, Lorika, Karika en my Manuel Escorcio tapes. As Poppy dit hoor, is die hel los. Sy het net die Blessed Bridges vir haarself gehou, want toe hy mos hier was, het hy vir haar roos gegee. So plastiek een. Nou speel sy die tapes en streel die rose in my pa die donder in wil maak. Toe maar. Ek sou vir Poppy sê sy moet 'n bietjie met jou ma gaan praat. Bak jy maar. Daai busse is 12:30 hier, hoor. OK oom. Ek het jou banier gebring. Nou, kom sit hom op. Hier, gee my so 'n warm gevoel om bespreek op elke tafel te sit. Dis die eerste keer wat ons mense moet wegwys. Dit lyk bakgat, Poppy. Gee my net asseblief meer tyd volgende keer. Dis bietjie skeef daar aan die einde. Dis perfek. Sien. Dis van al daai kusyne en skirtingbordsverf wat jy so oulik is met die kwas. Welcome Afro Tours. Oh, lyk baie professional. Ek hoop nie daar's 'n paar oulike ouens ook onder die toeriste. Wel, ek glo nie. Hierdie eerste groep is net die met Juffrou Kalbas finaliste. Gewonder hierdie plek so opgeterd nie. Ek maak net 'n grap. Ek weet glad nie wat se toeriste dit is nie. Eugene het nie gesê nie. Eugene wie? Ek dog jy en Tiger de Tooyer het gereël. Ja, ons het met Eugene. Hy is die ou wat die curio shop hier buitekant die dorp het. Sipiles Curios. Jy het vir my gesê julle het dit met die busmaatskappy gereël. Ja, indirek het ons. Eugene het met die busdrywers gereël, maar wat maak dit nou saak wie wat gereël het? Dis beter vir ons almal se besigheid. Dis al. Nee, Frik, dis nie al nie. Jou sakeplan klink vir my al hoe meer na onder die tafel besigheid. Ek het gewonder hoekom toeriste skielik die Oosrand wil besoek. Veral op pad Sun City toe. Jy het gesê op pad Wildtuin toe. Wildtuin, Sun City, wat 'n verskil is daar? Het jy nie gesê jy wil nog vandag gaan shopping doen? Frik, nou wil ek alles hoor. Ag, daar's niks om te vertel nie. 'n Paar busse gaan hier stop vir middagete. Dis al. Okay, bye. Gaan doen nou jou shopping. Wat doen jy nou? As jy nie met my wil eerlik wees nie, dan vat ek maar weer my banier terug. Poppie, wag nou. Praat. Okay. Eugene het gereël dat hulle daar by hom stop by sy curio shop en dan hier vir middagete en dan by Tiger se garage om diesel in te gooi en daar kan die toeriste nou sommer 'n draai ook loop en dan sal hulle op pad. Sun City toe. Ja, of waar ook al. Hoekom sal hulle nou juis hier stop? Hulle kan net sowel by Spiros stop. Hulle gaan definitief hier stop. Het jy hulle betaal? Ja, okay. Maar 'n sakeman moet belê as hy wil geld maak. Dis hoe besigheid werk. Dis 'n heel ander storie as die een wat ek gisteraand gehoor het. Haai Poppie, jy sal nooit raai nie. 'n Toerbusdiens het die Vetkoekpaleis gekies. Hulle gaan elke Woensdag met 'n bus vol toeriste vir middagete by my stop. Maar amper alles is waar, behalwe die kies. Maak nie saak hoe dun jy dit sny nie, frikadel, dit bly nog polonie. Wat probeer jy sê? Jy het die drywers omgekoop om hier te stop. Tiger en Eugene ook. Dis net vir ons eie besigheid. When in Africa, Ek wil niks daarmee te doen hê nie. wat van 'n kombuisie? In die darkbox. Daar's niks wat 'n boks chocolates en 'n draai by die blommewinkel nie kan regmaak nie. Oom is gelukkig. Wanneer my pa in die darkbox is, moet hy eers 'n bietjie verder loop, sy hand 'n bietjie dieper in sy sak steek, eers 'n draai by die rokwinkel gaan maak en dan ook by die drankwinkel. Ek is gelukkig, Poppie is goedkoop. Goedkoop en maklik. Goedkoop om te voer en maklik om mee oor die weg te kom. Slaap jy maar vanaand liewer hier in die winkel. Ek met my groot bek. Nou gaan ek daarvoor betaal. Hi. Ek's Boeboe, kan ek julle help? Ja, tafel vir twee asseblief. Ek is regtig jammer. Probeer eerder Spiros se hoenderplekkie om die draai. Ek is seker daar sal baie plek wees. Wow, thanks. Cheers. As julle nou nie grillerig raak vir kokkerotte nie. Ek wou hulle maar net probeer help. Help hulle, nie vir Spiros nie. Hy vertel vir almal ons min smaak baie na aan perd. O. En hoe weet hy hoe proe perd? Oor see eet hulle mos enige ding. Perd, seeslang, slak, parra en gedurende die oorlog skoonmaak. Nou los jy seker maar 'n bietjie voor. Is mos Woensdag vandag, né? Nee? Ja, die hele dag. Is hy vetkoek reg? Presies soos hom gesê het, al 200. Ek dog teen 1.3 vetkoeke per persoon plus 'n paar vrae, dis dit so 160 vetkoeke. Ja, maar daar's meer vrate op die bus. Ons het al ons gewone customers weggewys. As daai busse nie opdaag nie, gaan dit 'n gatslag wees. Hulle sal opdaag, alright. Hulle sukkel dalk net so 'n bietjie in die verkeer. Dit is baie moeilik om met 'n bus presies op die sekonde reg te wees. Miskien het die een bus 'n papwiel. Miskien het al twee busse 'n papwiel. Miskien is die bestuurder getrek. Miskien is die toeriste getrek. Miskien Sal julle twee nou asseblief shut up? Daai bus gaan enige oomblik hier opdaag. Wat het ek gesê? Welkom by die Vetkoekpaleis. Welcome to the Fat Cake Palace. Dumela wena makulu kukefi. That's very sweet. But let's forget the nasty Slavis. Where are the loos? Daar, Iteti. Come on, ladies. Oh, it's partaking. Hulle moes dit by Tiger se garage gedoen het. Hulle lyk nie vir my na toeriste nie. Nee, meer soos Noag se affirmative action ark. Ek dink ek gaan so 'n bietjie met daai busbestuurder praat. Ek kry so 'n nare gevoel op my maag. Miskien verwag jy. Oh, moenie stout wees nie. Ek kry so 'n nare gevoel oor hierdie toeriste besigheid. Jy wou sê stupid. Ja, sorry. Maar hierdie mense is nie toeriste nie. Ek hoop net hulle gaan van my vetkoeke hou. Jou oom het hierdie pot heeltemal misgesit. Ek het hulle spesiaal ekstra groot gebak. Cute. Excuse me, madam. Mme Sibongile. You can call me Mme Sibongile. Ek het ook 'n snaakse naam, Bossie. So, me, are you tourists? Sweetie, for years I felt like a tourist in my own country. But no, we are members of AWOFU, the Assertive Women's Forum, on our way to the annual Women's Conference in Sun City. Would you like to buy some lekker vetkoek en mince? You must be joking. We are all vegetarians. Die pastoor wat oorkant ons bly is 'n Presbyterian. Nee man. Sy bedoel hulle eet nie vleis nie. Plain vetkoeks? No, darling, no. We've just had some lovely bean sprouts and nuts at a quaint little stall down the road, and rather too much mineral water. Sipili's curio stall. That's right. Did you buy some nice curios? Sweetie, we are not tourists. So what are you then? Modern women. Assertive, yet sensitive. Demanding, but feminine. Bitchy, yet seductive. Here to seize control of power, profit, and position. Viva Femina! Vetkoek en slaai? No! Are you deaf or just plain stupid? Hierdie antie kan bitter bly wees sy's 'n vrou. What was that? He says you can be very pleased you are a woman. I beg your pardon. Am I being regarded as inferior to a man? I demand the same respect and treatment. As jy 'n man was, het ek jou nog gedonder. I'm a woman, a mother. Come on, ladies, let's roll. Let's get out of here. As ek daar aankom, trek ek dadelik my platskoen aan. Ek het laas byna my nek gebreek toe ek in my stilettos moes toi toi. Julle twee anties was by die verkeerde een in. Skattebol, en hoe weet jy? Hè? Wil julle nie dalk lekker vetkoek en mince koop nie? Hulle het geloop. Hier sit ek met 200 vetkoeke en 3 emmers vol mince. Hulle loop in, loop 'n draai en dan loop hulle. Dis 'n takeaway nie nee verdomde wit hasie petrolstasie nie. Gelukkig is die sny nie te groot dat dit moet steke kry nie. Ek sou my geld teruggekry het as daai vroumens nie ingemeng het nie. Ek tel nog daai drywer so lekker aan sy koller op, toe hoor ek net woer en toe ek opkyk, toe slaat daai selfoon my hier. Ons het nie eers een vetkoek verkoop gekry nie. Ek gaan nou met Sepilie daaroor praat. Hulle was veronderstel om by hom curios te koop, by ons vetkoeke en dan 'n draai te loop by Tiger se garage en petrol in te gooi. Nee. Hulle eet neute by hom, loop by ons 'n draai en waar hy vir Tiger is hulle by sy garage verby. En twee van hulle het by Totti ingegaan. Ja, as soos dinge in die land verander, sal dit my nie verbaas as almal een of ander tyd demand om by die krib te staan nie. My pa sê alles is so gat oor kop om te kan verstaan wat presies aangaan en hoe dinge werk. Vereis dit dat mens gesuip moet wees. Ek voel of ek die hele tyd gesuip is. Hallo Vetkoekpaleis. O, hallo. Ja nee, hy is hier. Hy wag nou juis vir jou oproep. Hou net aan. Waar is hy? Is jou pel op die lyn? Dis 'n ou skoolvriend van hom. Thanks. Hallo Faitjie. O ja, Galactic Salutations vir jou ook. Hulle was in 'n bende saam op skool, die Space Cadets. Faatjie kan ons glo help. Waarmee? Asseblief mense, ek is op die foon. Wat sê jy? En wat sê jou vernoot? Wat se regsimplikasies? Nie mondelings is goed vir my. En julle is happy met die prys. OK, Faatjie. Natuurlik, hoe ken jy my? OK, dan maak ons so elke tweede Woensdag. Right. Dankie hoor. Ja, en may the force be with you too. Roger. Ons probleme is opgelos. Ek is te bang om te vra. 203. Daar is sy volgende bestelling. Jy's lekker laf, né? Hoekom presies 203? Dis eenvoudig. Daar's presies 197 vakleerlinge in die trainingsskool. En dan is dit een vir Faatjie se vernoot en drie vir Faatjie. Want dan bly daar nog twee oor. Faatjie sê dis vir die wis en die onwis. Maar ek dink dis vir sy cherry. Sy's net so lief vir eet soos hy en net so dik ook. Hoekom het jy nie voorheen aan Faatjie gedink nie? Want ek het nog nie voorheen na 200 vetkoeke staan en kyk en gewonder wie dit met een slag sal koop nie. Eugene is net so die helen soos ek. Hulle het niks by hom gekoop nie. Daai neute en goed het hulle glo by 'n street vendor gekoop, 'n Nigeriese vrou of so iets. En nou? Die bestuurder het nog steeds ons omkoopgeld. Ek wens jy wil dit nie so noem nie. Ja, hulle het dit, maar nie vir lank nie. Eugene se kontak en Alex gaan dit vir ons kollekteer en vir ons terugbring. Is hierdie bestelling reg vir aflewering? Ja, 203. En hier is die rekening. Gee dit vir Faatjie. Oom sal my herken, hy is die dik ouetjie. Hy sal onmiddellik vir oom die kontant gee. Dankie, Worsie. Maar is dit reg? Jy vra hulle 24 sente vetkoek meer as die winkel se prys. As Faatjie hulle die winkel se prys wil betaal, moet hulle dit in die winkel kom koop. Ja, maar is amper R50 meer. Delivery koste. Worsie, jy's 'n beter sakeman as ek. As dit waar is, oom, hoekom werk ek in die kombuis en oom agter die til? Ek sal daai laaitie moet watch. Kom ons laai. Miskien is dit te laat vir watch. Klaas bly in die winkel en baas doen die deliveries. Daai bestelling moet voor 6 by die trainingsenter wees. Hallo. Hallo Poppy. Poppy, hallo. Vanaand slaap ek wragtig in die winkel. Waar is 'n dop as 'n mens hom nodig het? Rivierwater. Poppy moet asseblief nie die telefoon neersit nie. Toe ek vir jou gesê het jy's goedkoop het... Poppy! Hallo! Dis nou weer een van daai dinge wat sy vir jare gaan onthou. Elke keer as ons 'n argument het. En wat van daai keer toe jy gesê het ek is goedkoop en maklik? Ah. A man can only but try. Eers beledig jy my, nou ignoreer jy my. Sorry, ek was vas in die slaap. Nes ek gedink het. Ek bel my vrek, maar die foon bly beset, want meneer haal mos die foon van die mikkie af sodat ek my eers goed kan bekommer terwyl hy sy basleen afslaap. Ek het nie geweet van die mik af. Ek lees jou soos 'n boek, frikadel. Jy het goed geweet ek gaan later probeer terugbel, maar nee, Poppy moet eers suffer. Dis hoekom jy dit gedoen het. Rubbish. Ek het jou 2 keer gebel. Ek haat dit as jy die foon in my oor neergooi. Ek weet. Toe gooi ek dit ook neer en toe dit seker van die mik afgespring. O, jy mag die foon neersmyt, maar ek mag dit nie neersit nie. Dit gaan nie oor die bloody foon nie. Ek het 'n helse dag agter die rug. En daai bankie is so ongemaklik, voel of my rug af is. 'n Winkel is nie 'n plek om in te slaap nie. Jy het 'n huis, frikadel. Nou, jy het gesê ek moet maar liewer hier slaap. Van wanneer af doen jy wat ek sê? Het ek Sondag die gras gesny? En het ek gister die asblikke uitgesit? Het jy die badkamerlig reggemaak? Het jy 'n nuwe plek vir my stofsuier aangesit? Het jy die was... Ja, okay, daar is 'n paar goedjies wat ek nog moet doen. Maar dit het niks uit te waai met die feit dat jy gesê het ek moet liewer in die winkel slaap. Hoe ken jy my? Ek was woedend. En partykeer sê mens goed as jy kwaad is wat jy nie eintlik bedoel nie. En partykeer hoor 'n mens die verkeerde deel van die gesprek en raak jy op hol oor bogger op. Wat probeer jy vir my sê? Want jy my ook teen hierdie tyd goed genoeg ken om te weet ek sal nie slegte goed agter jou rug sê nie. Daarvoor is ek te lief vir jou. Kom gee my dan 'n hug, stupid. Al sê jy partykeer vir my goed wat jy glad nie bedoel nie. Ja. Ah, okay. Kom, kry jou klere, laat ons huis toe gaan. Ek haat daai ou bankie. Mens koop kos in 'n winkel. Jy slaap nie daar nie. Het jy toe al jou honderde vetkoeke aan die toeriste verkoop? Wat ek dit toestel, dis 'n ander storie daar. Ek wil eintlik oor jou suster praat. Ella, Ja, ek worry 'n bietjie oor haar. Waar is my sleutel? Jy weet daai Walkman wat jy vir Worsie met sy verjaarsdag gegee het? Ja. Sy het dit vir die kerk gaan staan en gee. Is sy stupid? Obviously. En al sy tapes. Hy was so ontstel teen die kombuis, hy het gesnik soos 'n hond. Ai, arme kind. Ek sê jou sê, gaan kuier jy môre 'n bietjie daar by Ella en dan gee jy haar 'n paar warm klappe. Hallo Bobo. Is lekker om te lewe, jarre. Of jy mens is of 'n voël is of 'n vis. Het oom toe gisteraand hier geslaap? Nee, ek het by die huis geslaap. O, okay. Poppie het gesê sy wil jou sien. Voor Worsie terugkom. Sy is in die kombuis. Ek het hom gou bank toe gestuur. Is sy nie meer kwaad nie? Nee, ek het jou mos gesê. Poppie is baie maklik om mee oor die weg te kom. Frikkie dinge. Psst, Bobo is hier. Ek kan julle maar vir 'n rukkie uitlos as julle wil. Oh, okay. Jy's lekker laf. Kom gou hier Bobo, ek wil met jou praat. Lekker om te lewe, ja dit is. Of jy mens is of 'n voël. Hallo, ek's terug. Ek kan ook hierdie plek leegsteel en niemand sal weet nie. Oom Frik. Oom Frik. Oom, waar's oom? Surprise! Ja, dit is. Ek kan nie werk met toeskouers nie, anti kan bly. Ons het ietsie vir jou. Dis 'n geskenk. Dis nie my verjaarsdag nie. Vat dit. Is dit weer een van daai goed wat gaan ontplof in 'n poeierwolk en 'n onbeskofte geluid maak? Maak net die damn ding oop. Dit is toevallig wat ek die graagste wil hê. En die tapes. Annelie, Leon, Tolla, Lorika, Karika. Dankie auntie. Dankie oom. Onthou jy toe ek vir jou gesê het jy's stupid? Ja, 2 keer. Dis om te sê ek is jammer. 2 keer. Die grootste treffers van Manuel Scorsio. Dankie, dankie, dankie.